Baie baie welkom. Welkom, welkom, welkom. Julle, ek is so opgewonde oor vanaand. OK, ek wil net eers gou 'n klanktoets doen. Kom ons kyk of die klank, ja, die klank werk. Kyk al die hartjies. Baie baie welkom. Nou, as dit vanaand jou eerste aand is, wil ek uit jou hart uit vir ons sê, uit my hart uit vir jou sê, baie baie welkom. Ek is so bly jy het gekom. Ek is so bly jy het 'n bietjie tyd uitgekoop om saam met ons te kom kuier. Waar ons vanaand gaan gesels hoe om geld te maak aanlyn, hoe om R30 000 'n maand te maak. Nou hierdie is die Bufferwerkswinkel en gisteraand het ons vir Retief Kirsten gehad wat gepraat het, waar hy vertel het hoe hy as 'n pa wat van 9 tot 5 werk, hoe hy met 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar dit reg kry om R30 000 'n maand ekstra te verdien vir sy familie en baie keer selfs meer as dit. Dit was 'n baie interessante aand. Nou vanaand bou ons 'n bietjie verder op dit. En vanaand het ons vir Alana Sykes wat bietjie later gaan gesels en julle, sy is 'n tonic. Julle gaan haar so baie geniet. Nou, dis nodig in hierdie tyd waarin ons nou leef om 'n ekstra inkomste te genereer, maar weet julle wat? Voordat ons altyd een van ons live sessies begin, dan bid ons altyd eers, want hier is die ding. Ons het almal 'n deurbraak nodig in ons families. Nie net finansiëel nie, partykeer het ons dit nodig in ons huwelike ook. Partykeer het ons dit nodig in ons gesinne, in ons verhoudings, in ons gesondheid. Maar die enigste deurbraak is ons hemelse Vader werklik, want hy is die een wat vir ons alles ten goeie laat meewerk. So voordat ons begin, kom ons bid net gou. Ons hemelse Vader, dankie vir die voorreg om by mekaar te kan wees vanaand. Abba Vader, ons kom vanaand en ons kom spreek dit net eers uit voordat ons begin dat ons nie sonder U kan nie en ons durf dit nie waag om sonder U enigiets aan te pak nie. En daarom kom vra ons dat U sal deel wees van hierdie vergadering vanaand deur die krag van die Heilige Gees vir ons wysheid en insig te gee, asseblief Vader. Wat is dit wat ons moet doen om daai, watter deurbraak ons ook al nodig het, of dit in gesondheid is, of dit in finansies is, of dit in ons verhoudings, in ons gesinne, in ons loopbane is, Vader, of dit besluite is wat ons dalk moet neem wat belangrik is in die volgende ruk. Gee vir ons die nodige wysheid en insig om binne u perfekte wil te bly, Vader. En laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Nou ja, nou kan ons begin, julle. So ons gaan vanaand gesels oor aanlyn geld maak met 4 gratis apps. Nou gisteraand het ons dit ook genoem. Het julle geweet dat in die eerste kwartaal van 2025 dat 291 000 mense hulle werk verloor het? Ek het geskrik toe ek hierdie lees. Dis die realiteit wat in Suid-Afrika op die oomblik aangaan en is eintlik angswekkend as jy daaraan dink. So hier is die vraag wat ek vir jou wil vra nog voordat ons begin vanaand. Hoe veilig is jou inkomste? Hoe veilig is jou inkomste? Skep vir jou verskeie inkomstestrome. Moenie probeer om nie net een inkomstestroom te hê nie. As jy 'n tweede of 'n derde of 'n vierde inkomstestroom het en dit gebeur so dat jou eerste inkomstestroom miskien toemaak, omdat jy dalk geretrench is by die werk, of dalk siek geword het en jy kan nie verder werk nie, of dalk in 'n maatskappy wat bankrot speel, dan het jy 'n tweede of 'n derde of 'n vierde inkomstestroom waarop jy kan terugval. Nou meer as 6000 van ons in Suid-Afrika maak geld aanlyn deur middel van digitale bemarking. Ons bemark 'n internasionale produk met 'n dollar price tag op. Julle, die dollar is baie mooi. Hy staan op R17.12, baie sterker as die rand. En dis hoekom ons so baie geld maak met een transaksie in een dag, is omdat ons dollars verdien. So ons het geen risiko nie, want ons het geen uitgawes nie. Nou, digitale produkte is die toekoms. Nou hulle reken dat dit is tans 'n 124 biljoen dollar industrie. Binne dis baie geld. Nou dit gaan teen 2030, binne die volgende 5 jaar, gaan dit ongeveer, hulle beraam, 416 biljoen dollar se inkomste inbring. Dis verskriklik baie geld. So dit beteken hy gaan amper 4 keer groter word in die volgende 5 jaar en wat ons gesê het, is ons wil deel wees daarvan, want alles is besig om digitaal te gaan. Tegnologie het ons aandag, nê? Nee? Almal is op hulle fone, het julle gesien? Almal is op hulle fone. Gaan sit 'n bietjie in 'n restaurant, baie interessant. Dan kyk jy in daai restaurant hoeveel mense is by die tafel op hulle selfone. Dis baie hartseer aan die een kant, maar aan die ander kant, dit is die rigting waarin ons wêreld beweeg en ons gebruik dit tot ons voordeel, want dis ook 'n wonderlike geleentheid. Nou, ons is in hierdie groep, is ons 'n klomp mense wat hierdie doen en ek wil julle gou voorstel aan 'n paar van hulle. Hier is Philip en Elsa van Sail. Kyk gou wat skryf Elsa. Nog 'n $900 seil net voor Desember en nog 'n mamma wie se hele gesin se lewe vir altyd gaan verander. Ek werk op kommissie en Desember is meestal my stilste maand. Wanneer ander mense vakansie hou, bonusse kry en asem skep vir die nuwe jaar, is Desember vir my gewoonlik 'n maand van stres en paniek. Kersfees en vakansieuitgawes, ons tweeling se verjaarsdag, skoolklere, skoolgoed. Dit was altyd druk, bekommernis en oorleef, maar hierdie jaar gaan dit anders lyk. God se trou en tydsberekening is net ongelooflik. Hy maak 'n weg waar daar nie een is nie. Hy's 'n waymaker, miracle worker en promise keeper. Elsa het $900 gemaak. Nou $900 is so 15.500 rand. Dis baie geld. Alana Sykes, sy het hier geskryf $100, $300 en 'n $900 net vir vandag. Sy sê 23.000 rand in 24 uur. Nou dit was in November en sy sê, "Ekskuus, wat? Dis meer as my maandelikse salaris in 24 uur." En dis for real. Dis wat ons doen. En ons gaan nou vir julle wys hoe kom ons daarby uit. So ons het almal begin met geen ondervinding. Niks nie. Ons volg 'n program wat werk. Nou Anina van Wyngaard het in November geskryf 2500 vir November, 43.000 en my eerste $900 seil. 43.000 rand. Karina Johnson, 32.000 in 11 dae. Sy het November dink ek geëindig, ja, 32.000. Sy het hoor as dit geëindig in November, daai was in 11 dae gewees. It's amazing, amazing. Karen de Pre, 72.000 rand in 8 dae. Dankie Jesus, vir my het dit langer gevat omdat ek eers myself regtig toepas, toe verander alles. En sy sê, hou aan, moenie opgee nie. 72.000 rand in 8 dae. Nou, ons het nodig 'n noodfonds, 'n mediese fonds, 'n universiteitsfonds vir party van ons, 'n nuwe bakkiefonds, vakansiegeld, bouprojekte, salarisgeld. En in julle huis is daar verseker ook 'n rede om ekstra inkomste te genereer en dis hoekom ons almal vanaand hierso is. Nou, hoekom is dit die beste manier om in 2026 geld te maak? Hoekom werk dit so goed? Jy begin vinniger, want alles is klaar vir jou gedoen. Jou website, jy begin soos 'n aanlyn winkel en jou website is klaar vir jou opgestel. Soos die slim mense het dit klaar gedoen. Jou outomatiese stelsel met jou payment gateways, jou produk wat afgelewer moet word, jou databases, jou e-mails is klaar vir jou gedoen. Klaar, jy moet dit net inplug en play. So dis vinnig om te begin. Hierdie is ideaal vir beginners. En enige ouderdom. Kyk, oupa is ook nou op sy selfoon, nê? En die tieners ook. So ons het jong mense, tieners. Ons het byvoorbeeld vir Franco Roos wat net 17 jaar oud is, wat nou die week in een week 20.000 rand gemaak het en hy is in graad 11. En dan het ons ouer mense, 75 jaar en ouer, wat ook hierdie doen. Dis amazing en ook geld maak aanlyn. So jy volg 'n plan wat werk. En dis letterlik so stap 1, stap 2, stap 3. Dit is baie maklik en eenvoudig. En as tieners dit kan regkry, kan ons ook. 57.000 mense het reeds die blueprint program wat ons gebruik getoets reg oor die wêreld. So jy gaan suksesvol kan wees. Nou toe ek die program vir myself aangekoop het, my naam is Renet, ons bly in Limpopo. En ek is 'n perdestalleerder. Toe ek die program vir myself aangekoop het, het ek my eerste gedagte, ek het gesien dit werk vir al die ander mense. My gedagte was, gaan dit vir my werk? Gaan ek dit reg kry? Maar ek het vir myself gesê, as hulle dit kan regkry, dan moet ek dit mos nou ook kan doen. So al wat ek moet doen is, dit beteken is klaar getoets, ek moet net myself aanwend. Nou jy werk 2 ure per dag. En daai 2 ure elke dag is opgebreek in sessies van 15 minute hier, 20 minute daar, deur die dag, soos wat dit jou pas. So jy kan aangaan met ander dinge en hierdie werk vir jou, want jy het 'n website en 'n outomatiese stelsel wat 24/7 vir jou hardloop op die internet. En jy kan van 8 tot 5 werk. En terwyl jy van 8 tot 5 werk, kan jy hierdie doen, want meeste van jou take gaan jy van jou selfoon af doen. Jy kan van enige plek af geld maak, enige plek. Soos ek sê, jou website werk 24/7 vir jou. Dis 'n semi-passiewe inkomste. Jy kan geld maak terwyl jy slaap. So baie van ons praat daarvan dat ons word in die nag wakker of soos 5 uur die oggend wakker en dan het jy 'n proof of payment wat deurgekom het, dan het jy daai nag 'n sale gemaak wat ingekom het op jou website. En partykeer, ek het al 5 uur in die oggend wakker geword met 'n $900 proof of payment. Dis R15.500. Hoe voel dit om wakker te word met 'n R15.500 betaling? Dit is so amazing. Jy werk waar jy wil, omdat jy meeste van die tyd van jou selfoon af gaan werk en jy kan van jou laptop ook af werk, maar 90% van die tyd gaan jy jou foon gebruik. Werk jy net waar jy wil. Jy's in beheer van jou finansies en jy bou jou familie, want nou kan jy kwaliteit tyd spandeer saam met jou familie terwyl jy geld maak. Julle, dis mind-blowing. Wie het gedink jy moet nou in 'n kantoor gaan sit van 8 tot 5 vir ewig, tussen grys mure, en dis al manier hoe jy kan geld maak? Die tye het verander. Daar's 'n hele revolusie besig om te gebeur. Dis nou makliker as ooit om geld te maak. Jy kan geld maak terwyl jy vakansie hou. Terwyl jy vakansie hou. So imagine, jy is Desember by die see en jy kuier saam met die familie, besig om jouself gate uit te geniet, en jou selfoon lê daar in jou strandsak en jy het 'n $900 betaling gekry of 'n 600 betaling gekry. En daar's 'n proof of payment van R15.500 wat inkom. En jy dink, "Man, die lewe is goed vir my. Ek gaan aanhou vakansie hou. Januarie gaan ek oukei wees." Want onthou, ons sê mos altyd Januarie voel eintlik soos 3 maande lank. Dis die taaiste maand in die jaar vir party mense, nê, want die kinders moet skool toe en ons nuwe uitgawes. Jy verdien in US dollar, want die produk wat jy bemark het 'n dollar price tag op, is 'n internasionale produk wat reg oor die wêreld verkoop word. En daarom het hy 'n dollar price tag, want dit is 'n universele geldstelsel wat almal aan gewoond is, en soos ons nou gesê het, die dollar is nou R17 sterk. So dis verskriklik lekker. Jy verdien ook 'n 100% profijt. 100%. Want jy kry master resale rights op jou produk. So jy verkoop die produk van jou keuse in jou eie digitale winkel oor en oor, en elke keer wat jy hom verkoop, kry jy 100% profijt. Jy vat al daai geld vir jouself. Daar's nie 'n maatskappy betrokke nie. Dis joune. Alles net joune. So ons wag nie meer vir 'n maandeinde salaris nie. Ons het salarisse, die van ons wat van 8 tot 5 werk, maar jy kan nou deur die week geld maak. So as jy op 'n Dinsdag, ek het vanoggend het ek 'n sale gehad. So ek het op hierdie lekker Dinsdagoggend het ek 'n klomp geld gehad wat in my bankrekening ingekom het. En dit is vandag die 3de Desember. So dis al geld wat vir my inkom in Desember die 3de. En maandeinde is nog ver, maar nog lank voor maandeinde het ek gewoonlik al genoeg geld gemaak om al my rekeninge te betaal. Lank voor maandeinde. So teen die tyd wat maandeinde nou kom en dan ek my ander salaris kry wat baie klein is, want ek verdien nie baie geld in my regte werk nie. Hierdie is my side hustle, maar ek geniet dit so baie. Dit is amper nou my favorite inkomste stroom geword. Maar teen die tyd wat dit maandeinde kom, het ek lankal 5 keer daai bedrag gemaak wat ek altyd in die ou tyd voor gewerk het. Ons het geen risiko nie. Ons het geen uitgawes nie. Julle, het jy al ooit in jou lewe gehoor van 'n besigheid wat nie uitgawes het nie? Ek meen, enige tradisionele besigheid het huur, salarisse, selfoon, telefoonrekeninge, voertuie, kostes vir produkte wat jy moet aankoop. Jy moet voorraad aankope hê. So enige tradisionele besigheid het enorme risiko. Kom ons praat oor boerdery. Liewe ouers, boerderye het soveel uitgawes. Hierdie is 'n besigheid sonder enige uitgawes. Jy gaan inkomste hê, maar jy gaan nie uitgawes hê vir hierdie besigheid nie. Nou, wanneer jy aanlyn gaan, is jy grensloos. Grensloos, want die hele wêreld is jou mark. Omdat jy op die internet gaan verkope doen, bemark met jou website en jou bemarking daar doen, is jy, the sky is the limit. Daar's meer as 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. Nou ek noem spesifiek Afrikaans sprekende mense, want omdat meeste van ons in hierdie groep Afrikaans is, doen ons ons bemarking in Afrikaans. Maar het jy geweet dat daar is Afrikaans sprekende mense in Amerika, Kanada, Europa, Australië, Nieu-Seeland is propvol van hulle. So ek het nou al produkte verkoop in Nieu-Seeland, oorsee Amerika, 'n hele klompie Australië, en ek het nou die dag gepraat met 'n kliënt in Holland. Ek het nie besef toe ek hierdie gaan begin dat dit so ver gaan nie, maar dit doen en dit is so opwindend. Jy hoef nie kliënte te soek of te nader nie. Jy hoef nie. Hierdie is 'n introvert se droom. Kliënte gaan na jou toe kom. So jy hoef nie mense te kontak of telefoonlyste bymekaar te maak of op hulle sosiale platforms vir hulle te gaan DM nie. Jy hoef dit glad nie te doen nie. Hulle gaan na jou toe kom. Jy het aanlyn ondersteuning, want wanneer jy begin met hierdie besigheid, het jy 'n hele digitale familie wat jy bykry. Hulle is almal suksesvol. So wanneer jy begin en jy's 'n beginner en jy's bang en jy's onseker, het jy 'n klomp mense in daai digitale familie wat jy kan vra, help my asseblief. Help my, ek weet nie wat om vandag te doen nie. Ek weet nie wat om te maak met my PayPal rekening nie. Ek het vasgehaak hierso met my TikTok. Help my, en hulle gaan jou help. Jy word deel van 'n aanlyn klaskamer waar jy kan vra waar daar altyd hulp is vir jou. So, hierdie is jou eie aanlyn winkel, net soos Takealot. Wie van julle het onlangs gekoop by Takealot? Ek love Takealot. Nou Takealot is 'n winkel. Het julle daai groot warehouse gesien as jy op pad is Johannesburg toe? Dis amazing. Dis 'n massive organisasie. Takealot is besig om so goed te doen en ek hoor hulle sales stel net op en op. Hoekom? Almal doen nou online shopping, al hoe meer en meer. So jy gaan vir jou 'n aanlyn winkel begin, soortgelyk aan Takealot, maar dis jou eie winkel. Hierdie is nie 'n piramideskema nie. 'n Piramideskema is 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal en jy moet nou heel bo moet jy 'n klomp mense gaan soek. Jy moet 'n klomp mense gaan werf. En dan moet jy daai mense nou inskryf en dan moet jy nou kommissie verdien van hulle af en die maatskappy gaan nou vir jou 30% of 40% kommissie uitbetaal een of ander tyd en dan hoop en bid jy daai maatskappy gaan nie bankrot speel nie. Hierdie is nie een van daai goed nie. Dis glad nie 'n piramideskema nie. Daar is nie 'n maatskappy of 'n middelman betrokke nie. Jy gaan jou eie aanlyn winkel begin en dis jou eie besigheid. Dis absoluut jou eie besigheid. Jy koppel jou eie bankrekening met jou eie besigheid en jy betaal jouself. Ek love it. Ek love it. So jy is in beheer van jou finansies. Nou ek wil julle gou voorstel aan 'n amazing entrepreneur. 'n Enkel ma wat haar dogter homeschool van die Kaap af en haar naam is Alana Sykes. Welkom, Alana. Jy moet net jou unmute button druk daar, so hy's gemute. Dis hy, kan julle my hoor? Ek hoor vir jou mooi. Hallo Lenet, hoe gaan dit met jou? Ek weet nie van julle nie, maar dis flip en warm hier in die Kaap. Ons gaan maar dood van die hitte. Ek het vir my so 'n lekker fantjie gekoop en bespuit ek myself en ek soos bespuit vir Luther so af en toe dat ons net bietjie kan afkoel. Hallo almal, welkom, welkom. Dankie dat jy my hier het vanaand, Renet. Oh ja, Alana, ek gaan nou oorhandig aan jou en ek gaan my kamera afsit laat jy kan oorneem. Gaan jy vir ons daai slideshow aansit asseblief? Yes ma'am, ek sit hom vir jou aan. Dis hy. Welkom almal, welkom. Dankie vir al die likes en al die sterretjies en goedjies en ek het toe uitgefigure hoe werk hierdie goed julle. So julle sal sien hier is sulke hartjies en thumbs up en al goedjies. Julle kan daarop klik want ek gaan nou vir julle iets vra en julle moet nou kies wat se een julle daar wil kies, hoor. So julle welkom, welkom. Dus as julle my nog nie ken nie, my naam is Alana. Ek is 'n single ma hier van Suid-Afrika in die Kaap af. En ja, ek was maar altyd in 'n 9 to 5 werk gewees die meeste van my lewe. So ja, ek ken van vroeg in die oggend opstaan, my dogter by skool aflaai terwyl die skool nog toe is partykeer en dan jaag ek werk toe en sit partykeer vir 2 ure in die traffic en dieselfde as ek terugkom. Ek het nooit tyd gehad vir myself nie. Dan wat beteken dit ek nooit tyd gehad met my kinders nie. So ek was altyd 'n angstige en 'n depressiewe ma. So ek weet nie of julle dit ken nie, maar ek ken dit baie goed. Ek het al alles probeer, alles aanlyn probeer, niks het vir my gewerk nie. Dit het nie vir my gewerk nie, nie omdat dit nie werk nie. Maar ek het nie geweet hoe om 'n aanlyn besigheid te doen nie. Ek het nie geweet hoe die internet werk nie. Ek is 53 jaar oud, so ek het glad nie groot geword met sosiale media nie. So, vandag gaan ons net praat en ek gaan net bietjie share met julle oor al die apps wat jy vandag kan gebruik. wat gratis is om geld te maak. Ek het met hierdie besigheid, dis nou 25 maande terug begin. Ek het my eerste miljoen geslaan in Augustus hierdie jaar. Ek sê dit glad nie om te brag nie. Ek wil net vir jou sê dit is unbelievable. Ek sou nooit in my lewe kon dink dat ek binne 20 maande 'n miljoen rand gaan maak nie. Nooit nie. Ek is net ewig dankbaar dat ek hierdie besigheid gevind het en ek kan vandag vir jou sê, well done dat jy vandag hier is, want dit beteken jy het 'n stapie gevat om bietjie jou lewe te verander. Want as jy sê jy gaan jou lewe verander, dan is dit al 'n helse win vir jou om te doen. Dit was vir my scary om te begin, want ek is al gescam, daar's al geld gesteel by my aanlyn. So ja, ek was baie skepties geweest. Maar ek kan vandag vir jou sê uit my hart uit, dit werk. Dit werk regtig. As jy net jou 2 ure insit 'n dag wat flexible is, kan ek nou vir jou sê jy sal sukses sien. Ek kan regtig letterlik vir jou garandeer jy sal sukses sien. Wanneer, weet ek nie, maar jy sal. OK. So kom ons praat 'n bietjie oor die gratis apps wat jy nou kan gebruik om te begin besigheid doen, om 'n aanlyn besigheid te begin. Voor ons dit gaan, weet jy dat globally spandeer daar 'n gemiddeld mense gespandeer gemiddeld 2 ure en 21 minute per dag op sosiale media. En daar's meer as 5.5 miljoen mense op sosiale media in Suid-Afrika en jou kliënte is daar. So ons kliënte is deel van daai 5.5 miljoen mense. OK. So jy hoef letterlik net een of twee platforms te kies van om mee te begin. Renet, jy kan net na die volgende slide te gaan, asseblief, okay? So ek het net notas vir julle. Jy moenie worry as jy geen ondervinding het nie, okay? Jy gaan stap vir stap training kry met hier en ondersteuning die hele pad met hierdie besigheid. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek ken van scrolling op die internet. Ek ken van ure lank scroll net om te vergeet van my probleme. Dit het vir my daai happy injection gegee, net om weg te kom van my worries af elke dag. So ek ken van 2, 3, partykeer 4 ure lank scroll op die internet net om te vergeet van my probleme. So as julle daarvan weet, ek seker baie van julle weet daarvan. Okay, so daar's top gratis apps wat jy kan gebruik met hierdie besigheid vir bemarking. Okay? So sê gou vir my, wie sit vir my 'n hartjie as jy op TikTok is? Want dit is een van die vinnigste groei, die mees sigbaarste app wat daar is op die internet, okay? Daar's 1.5 biljoen aktiewe users op TikTok elke liewe dag. Daar's like aktiewe users, okay? Dan het ons Instagram, okay? Instagram is perfek vir mooi estetiese inhoud en daar's 2 biljoen mense op Instagram. So jy kan Instagram gebruik. Ons noem dit, wat is die woord, Renet? Organic. Dis organic, jy gebruik organic content. Okay, wat beteken dit? Jy's net jouself. Jy hoef nie vir advertensies te gaan betaal nie. Jy gebruik Instagram vir mooi estetiese inhoud. Nou estetiese inhoud praat ons van faceless content, okay? Dis baie baie groot. So as jy iemand is wat bietjie worry dat jy nie jou gesig wil wys op sosiale media nie, soos Renet voorheen gesê het, jy hoef nie te worry daaroor nie. Jy kan faceless content doen. Wat is faceless content? Faceless content is, het jy al ooit gesien daar's byvoorbeeld 'n video van die berge met 'n waterval of iemand wat besig is om 'n koppie koffie te maak en jy sien nie hulle gesigte nie? Dit is faceless content. Daar is 'n vrou in ons community wat eendag een video op, dit was nie eens 'n video nie, dit was 'n prentjie gewees wat sy op Facebook gesit het en sy het binne 3 dae R84 000 gemaak as gevolg van een post. Dit is hoe, laat ek vir jou ook net sê. Ek spring nou 'n bietjie rond. Daar is letterlik 3.7 biljoen mense op Facebook. En dan het ons YouTube, soos hierdie, né? Dis vir lang en kortvorm video platform. Dis een van die grootste soek engines, die search engines. So mense gaan letterlik daartoe om te gaan search how to make money, how to make money from my phone. Dit is unbelievable. Dis een van die grootste search engines, YouTube. Okay? Ons Facebook volgende, Renet. So Facebook is waar jy die meeste kliënte letterlik gaan kry, want daar's 3.7 biljoen mense op Facebook. Ons almal is op Facebook. Okay, miskien nou nie die jonger klomp nie, maar ek weet definitief my ma en al haar pelle en al my generasie, en ek is seker mense wat in hulle 40's is, almal is op Facebook. Ek weet een van die dames in die community ook, sy is op my WhatsApp groep, sy het gesê sy post, sy nou maar net nou die dag gepost op Facebook. Hulle is nou nog besig om te probeer antwoord en sales te kry letterlik daagliks, net as gevolg van een post wat hulle op Facebook gedoen het. En dan het ons Pinterest. Ek weet nie of julle Pinterest ken nie. Pinterest is 'n baie visuele soek engine en mense gaan letterlik na Pinterest toe om iets te gaan koop. As hulle iets wil koop, dan gaan hulle Pinterest toe en hulle gaan search daarvoor. Daar ook kan jy definitief faceless content doen, want dis huge daar. En daar's training in hierdie program daarvan ook. En dan is daar X. Jy kan deel jou boodskap en bou aan jou brand. X is mos wat was X voorheen gewees? Ek weet julle sal weet. Ek gebruik glad nie X nie, maar ek weet dit is ook 'n groot 'n sosiale media platform. Okay. En al hierdie platforms is gratis. Jy gebruik dit om jou besigheid te groei. Okay. Okay, nou kom ons gaan in hierdie besigheid bemark. Onthou, jy bemark nie 'n produk nie. Jy letterlik bou 'n brand vir jouself. Okay? En daai brand is jy. So kom ons kyk na Renet. Ek het vir jou 'n voorbeeld gee. As mense dink aan vir digitale bemarking en hulle dink aan Renet, wat dink hulle eerste? Perde. Dadelik. Ons het nog 'n dame, ek onthou haar naam is Sisel. Mense het letterlik na haar toe gegaan net om te kyk wat se oorbelle sy daar. Ek weet ek het. Mense, as hulle aan my dink, dink hulle aan my German Shepherd, want ek doen my video's terwyl ek loop met my hond in die oggend en in die aand. Dit is hoe lekker hierdie besigheid is, want jy is jouself, jy bou jou brand en mense gaan letterlik met jou kan relate. Okay. So wanneer mense aan jou dink, moet hulle onmiddellik voel sy inspireer my of sy verstaan my en sy is iemand wat ek wil volg en sy is iemand met wie ek wil relate of met hom. Dit is letterlik hoe jy hierdie apps kan gebruik vir jou bemarking. Okay? En dit is wat ons noem attraction marketing. So dit beteken mense word aangetrek na jou energie, jou storie en jou persoonlikheid. Hulle relate met jou. Mense koop by mense. Hulle koop letterlik nie eers 'n produk nie, hulle koop jou brand. Kom ons kyk na die volgende. En ek love hierdie voorbeelde. Vir die van julle, seker julle ken vir Tony Robbins en vir Gary Vee. Okay? Hulle laat 'n mens voel dat jy ook meer kan wees. Jy kan ook beter doen. Hier is gewone ouens en hulle het 'n storie. Hulle altyd 'n storie. Hulle deel hulle storie en mense hang aan hulle lippe, want hulle is so suksesvol en hulle is net hulle self. So jy hoef nie fancy te wees nie. Mense wil nie eers meer besigheid doen met content creators nie. Want eendag doen content creators doen hulle 'n velproduk oor iets en dan oor 'n maand doen hulle 'n velproduk oor iets, 'n ander velproduk. So mense trust dit nie meer nie, want hulle weet hulle word betaal daarvoor. Nie met ons nie. Jy is net jouself, okay? Dis presies wat jy in die program leer. Hoe om jouself te posisioneer as jou brand, hoe om stories te vertel wat mense inspireer. Jy's letterlik gaan leer om jou eie storie te vertel, okay? Hoe om 'n boodskap te deel waarmee mense kan relate en hoe om die regte mense na jou toe aan te trek sonder om te verkoop. Jy hoef nie 'n verkoopsmens te wees nie. Ek het jare verkope gedoen. Dis aaklig. Dis aaklig om iets aan mense te probeer verkoop wat jy weet hulle nie eers nodig het nie. Maar die legacy builder is heeltemal anders. Almal het die legacy builder nodig. Almal wil geld maak. Almal is moeg vir sukkel. So jy hoef nie mense te vra om by jou te koop nie. Jy hoef glad nie cold calling te doen nie. En jy hoef nie vir vriende en familie te jaag nie. En as jy worry dat vriende en familie jou op die internet gaan sit, dan blok jy hulle. Dis presies wat ek gedoen het. Want jy gaan net jouself wees. Want hulle drome is nie jou drome nie. So jy is net jouself en die regte mense gaan na jou toe kom. Met hierdie miljoen en oor 'n miljoen rand wat ek nou al gemaak het, was daar seker 3 mense wat ek geken het wat by my gekoop het. Al die ander mense was wildvreemde mense. Party mense het my vir 7 maande lank gevolg en toe het hulle by my gekoop. Want ek het 'n relationship gebou met hulle. Okay. Is daar nog 'n slide? Is daar nog 'n slide? Ja, okay. So mense koop nie produkte nie, mense koop by mense. Hulle gaan in jou brand, wat jou brand is, jou storie. Dis jou stem en dis jou reis. So wanneer mense met jou connect, koop hulle gemaklik by jou. Okay, dit is hoe dit werk. Okay. So wat kan jy alles met die Legacy Builder program doen? So Renet, ek dink ons moet net gou-gou kyk na die Kajabi. Ek wil net vir julle wys hoe lyk die program binne-in. Nou hier kan jy sien as jy die program kry, afhangende van wat se een jy kies. Hierdie is nou die 900. Met die 900 natuurlik het jy al die ander onder jou. Okay, so jou resources is die meeste op die 900. As jy die 600 vat, het jy die 100 en die 300 en as jy die 300 vat, het jy die 100 en die 300 en die 100 het jy die 100. Jy kry al die exclusive bonuses. En dan, Renet, as jy net vir ons dalk in die Legacy Builder ingaan by die $900, en ek wil dit net wys hoe mooi skoon is dit, okay? Ek weet nie of julle, soos Renet gesê het, met COVID het almal op YouTube gegaan en almal het gesoek vir maniere om geld te maak. Ek was een van hulle gewees. En dan kom jy op 'n video en dan kyk jy die video en dan raak jy besig, dan vat ek 'n dikke screenshot vat, want ek wil weet waar het ek laas opgehou kyk na hierdie video. En dit is lekker, want almal sê ja, jy kan al hierdie goed op internet gaan kry. Maar hierdie, kyk net daar. Hierdie weet gaan presies vir jou wys van begin tot einde wat jy moet doen met jou besigheid. Okay? So kyk daar, die eerste video, jy sal sien daar staat jy. As jy klaar daai video gekyk het, dan kan jy letterlik hom klik onder en hy sê complete. Dan weet jy jy het hom klaar gedoen. Dan gaan jy oor na die volgende video toe en na die volgende, na die volgende. En as jy uitgaan uit jou training uit en jy kom terug, dan gaan hy letterlik vir jou wys presies waar jy laas jou training gedoen het. So jy gaan nie rondskarrel en soek en so nie. Maar kyk net hoe mooi, ek love it. Ek love hoe skoon dit is. Dis net so maklik en so user friendly. Ek love hierdie program. Dis absoluut amazing. En nie net dit nie. Jy gaan in die community ook. Daar's 'n community van 57 000 mense en daar gebeur amazing goed ook. Jy kry aanlyn training en dis net, ja, dis fabulous. Daar's die digital growth community. Daarso is altyd ons doen altyd 'n 90 day run. Elke dag is daar kort kort video's wat presies vir jou sê wat om te doen elke dag. En hierdie is kort video's. Ons praat hier van tussen 3 minute. As daar regtig, jy sien, die langste video wat ek dink al ooit ek gekyk het, was 8 minute lank. En dit was klaar te lank vir my. So dis lekker. As jy wakker word in die oggend of wanneer jy tyd het, gaan jy in en jy gaan na kyk na die video's en jy apply wat jy gesê word wat jy moet doen. En jy sit jou 2 ure in elke dag. Dis hy. So dit is die community. Iets anders, het ek iets anders uitgelos? Okay, so Nee, Okay, is dit alles okay? So wat kan jy alles met die Legacy Builder program doen? Is die Legacy Builder program net 'n buy, ek gaan dit nou in Engels sit, buy a course to sell a course? Want almal, baie mense, nie almal nie, baie mense sê dit. Nee, dit is glad nie so. Hierdie is net nie net 'n buy a course to sell a course nie. Okay? Selfs al was dit net 'n kursus wat jy koop en weer verkoop, is daar letterlik ook nie enigiets verkeerd daarmee nie. Okay? Dis letterlik presies hoe die wêreld werk, okay? So ons gaan eers kyk, ja, jy kan dit doen, maar dis nie net dit nie. Kom ons vat 'n voorbeeld. As jy 'n toaster by Clicks gaan koop, sê maar dis 'n Safeway toaster. Clicks maak nie die Safeway toaster nie. Clicks koop die toaster by Safeway en hulle verkoop, hulle herverkoop die toaster. Maar hulle sit hulle profijt op. Soos 'n iPhone ook. As jy 'n iPhone koop, jy gaan koop dit nie direk by Apple nie. Jy kan, maar Vodacom, MTN en daai besighede koop hierdie iPhones by Apple en hulle kry herverkoopwaarde op dit. 'n Roomys by die Spar. Spar maak dit nie roomyse nie. Hulle gaan koop die roomys by die whatever maak dit is. Dis almal het herverkoopwaarde. So baie mense is so stuck oor, "Oh, it's just course to sell a course." Maar kom ek verduidelik vir jou wat jy nog kan doen met hierdie. En onthou, jy maak 100% profijt. Okay? Soos hulle net gesê het, ek love it, want baie mense sê, "Oh, pyramid scheme," glad nie. As iemand by my koop, maak ek 100% profit en daai iemand verkoop weer, is ek heeltemal uit die prentjie uit. Ek maak glad niks geld uit daai sale uit nie, okay? So die groot geheim met die Legacy Builder program is jy kan soveel inkomste strome bou soos wat jy wil. Ek het begin in 2023, Oktober 2023 met 2. Ek staan nou op 12 en inkomste strome. Ek het hierdie week ontdek, net per ongeluk het ek ontdek dat ek $205 het wat iewers vir my lê. Wag. Want iemand het op een van my links geklik en hulle het betaal op daai link en ek het 50% kommissie gemaak. Dis $200. Like, waar in die wêreld? Ek het al twee keer jy gaan affiliate marketing inkomste daarmee ook maak. So jy leer hoe affiliate marketing werk en jy kan geld maak sonder om iets te verkoop. So wanneer mense deur jou affiliate link iets koop of upgrade, dan maak jy geld. Ek het al wakker geword. Wat is die volgende slide? Renet? Ja, ek het al 'n hele paar keer wakker geword met $118 want iemand het op my link geupload. Ek het nie eens geweet daarvan nie. Ek het 'n e-mail oopgemaak en het gesê gestaan vir my gestaan, "You've just earned a commission," and ek was, "What? Waaroor gaan hierdie?" Dis crazy. Dan is daar nog, jy kan 'n community oopmaak. Lenet het 'n community, die Aaspan. Vir elke mens wat jy invite, dan maak jy $5. Dis crazy. Dis absoluut insane. Wat is daar nog? Kom ons kyk. Daar's diensgebaseerde inkomste met jou nuwe digitale vaardighede, okay? Jy leer in die program digitale bemarking, vaardighede wat jy aan ander besighede kan verkoop. Kom ek gee weer vir jou 'n voorbeeld, okay? Ek het letterlik twee kliënte. Hierso gee ek vir jou 'n voorbeeld van een kliënt. Met al die skills wat ek geleer het, nou soos ek weet, onthou nou ek het gesê ek is glad nie tech savvy nie. Ek het niks geweet van die besigheid toe ek begin het nie. Maar met al hierdie skills, ek het 'n slaghuis hierso in my dorp vir wie ek hulle sosiale media doen vir hulle. Ek post vir hulle op TikTok en ek post vir hulle op Facebook. Ek invoice hulle R7000 'n maand. Ek werk nie eens 2 ure 'n week vir hulle nie. Daar's nog 'n inkomste stroom vir my. Daar's 'n ander dame, sy het 'n community oopgemaak deur my link ook. Ek het geld gemaak daardeur. Ek doen haar Facebook vir haar R5,500 'n maand. Ek invoice hulle dit. Hulle betaal dit vir my want hulle het nie die tyd nie. Hulle het nie die program by my gekoop nie. Maar omdat ek die skills geleer het, doen ek dit vir hulle. So daar's nog 'n inkomste stroom wat jy kan skep. En enige iemand kan dit doen, okay? En jy hoef nie eers jou gesig te wys nie. Ek wys glad nie my gesig nie. Ek vat video's en ek praat, ek doen 'n voice-over vir hulle en hulle is happy want hulle is te besig. Maar hulle verstaan dat sosiale media is the way to go. Dit is for free. Hoekom doen jy dit nie? Want mense wil sien, mense is visual, hulle wil sien wat gaan aan, okay? So jy kan soveel inkomste strome bou net soos wat jy wil. Okay? Herverkoop inkomste is wat jy kan kry. Jy kan affiliate marketing doen, soos wat ek vir julle gesê het. Jy kan 'n digitale dienste soos om vir 'n company hulle bemarking te doen, kan jy doen en jy kan passiewe inkomste genereer. Okay. En daar's nog baie meer wat jy kan doen met jou program. Verskriklik baie meer. Die krag van die Legacy Builder program. Julle, dit is letterlik unlimited. Jy kan soveel doen met die outomatiese stelsel, dis stap vir stap. Daar's soveel goed wat jy met die outomatiese stelsel kan doen. Ek weet nie eers die helfte nie. Maar ek is so excited want ek leer elke dag nuwe skills en dis wat ons wil hê. Ons wil nie meer betaal vir universiteit en college om vir wat? Om aan die einde van die leerproses moet ons nou vir ons 'n werk gaan soek met 'n klein salaris nie. So jy koop nie net 'n kursus nie, jy koop 'n stelsel en 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou net soos wat jy wil. That's it. Ek dink dis. Jy kan ook faceless marketing doen. Ek love that picture. So as jy nie jou gesig wil wys nie, jy hoef nie. Jy hoef letterlik nie. Daar is 'n app op die internet en jy gaan geleer word in hierdie kursus om video's, gratis video's af te haal van die internet af en jy kan dit net gaan post. Jy gaan leer wat om op die skerm te sit, hoe om jou perfekte kliënt na jou toe aan te trek, en al wat jy hoef te doen, is jy post 3 keer 'n dag. Wanneer jy kans sien in jou tyd, dit is fleksibel, okay? Jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou unieke persoonlikheid en styl. En mense gaan met jou relate. En as jy dink mense gaan nie met jou relate nie, ek beloof jou, hulle gaan met jou relate. Jy hoef nie fancy te wees nie. Jy moet net jouself wees. That's it. Dit is letterlik so eenvoudig vir jou, en jy kry 'n hele digitale familie wat jou gaan help om suksesvol te wees. Ons communities is amazing. Daar's nie kompetisie nie. Ons help mekaar, want almal weet almal het jou perfekte kliënt. My perfekte kliënt is nie net se perfekte kliënt nie. En vice versa. Dis nou maar net hoe dit werk. Okay. Daar's hy. Wat is dit? Ons help jou met 'n gratis klas en 'n webinar ook elke week. Okay, so daar's training elke week en daar's 'n gratis webinar wat elke week gehou word wat jy jou kliënte kan na toe bring. So die verkoop word letterlik half vir jou gedoen. So daar's nie verkope nie. Jou stelsel gaan die verkope doen vir jou. Daar's geen hard selling nie. Dis wat ek wou gehad het. Jy kan van enige plek af werk. Kan ek dit net gou neem? Renet, ek weet nie of ek nog tyd het nie. Maar weet jy, toe jy sê jy geld maak op die strand, toe onthou ek verlede jaar hierdie tyd, dit was tussen Kersfees en Nuwe Jaar, het ek alleen strand toe gegaan. Ek het bietjie daar gaan lê en tan. Ek het letterlik 'n $100 sale gemaak terwyl ek op die strand gelê het, en op pad terug huis toe, toe maak ek nog $100. R3,500 wat ek gemaak het van die beach af tot by my huis. Dis insane. Dis net absoluut insane. Ek lê en tan en hier kom 'n $100 deur. Ek sê, "Yes." Want ek moet sommer gou weer lekker gaan afkoel. Dis heerlik. Ja, en as hy sales deurkom, dan voel 'n mens half elke keer jy voel half geskok elke keer. Jy raak nie gewoond daaraan nie, want dis elke keer van jy voel skoon skuldig omdat jy nou jouself geniet het en jy het geld gemaak in dieselfde asem. Korrek. Ja, dit voel net nie nog elke keer, dit voel nie reg nie. Want jy het jou hele lewe jou alie afgewerk vir peanuts, né? Ja. En ook die ander ding, Alana, ek weet nie van jou nie, maar ek was lank in 'n kantoor wat ek elke oggend kantoor toe gery het en 5 uur in die middag het ek vir die eerste keer klaar gemaak. So ek het daai regte kantoor mentality gehad. Dit was hoe werk vir my was. Vir my om daar uit te kom is 'n groot storie gewees, want dit word jou lewenstyl, maar dit hoef nie dit te wees nie. Daar's ander maniere om geld te maak. Korrek, ja. Ek bedoel, ek het hierdie begin toe ek nog gewerk het en toe ek nou kon ophou werk, dat ek partykeer as ek nog by die huis, dan doen ek nie veel nie, dan voel ek skoon skuldig. Dan ek soos in, o, dit voel vir my of ek ietsie moet doen nie, maar ek hoef nie, want ek maak in een dag meer as wat ek in 'n maand maak. Jy weet, dis insane. Dis dankbaar, baie dankbaar daarvoor. Oh ja, dis amazing. En as jy 'n $900 sale het en daai R15,500 kom in jou bankrekening in, soos jy nou-nou gesê het, ander mense werk die hele maand vir daai R15,500, dan kom daai bedrag geld in een dag in jou rekening in. In een dag. Korrek. En ek het letterlik al wakker geword met $900. Dit was 'n Saterdagoggend, 4 uur in die oggend, het my foon gevibrate. Ek sit hom op silent in die aand. En ek gedag, wie die hel pla my nou 4 uur in die oggend op 'n Saterdag? Ek het nie die pelle wat gaan jol en dat hulle my nou wakker probeer bel om te sê, nee, kom join ons nie. En ek het op my foon gekyk en wragtig daar, vrou van Amerika wat die $900 by my gekoop het. 4 uur op 'n Saterdagoggend. Dis crazy. Oh, dankie, Alana. Baie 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 dankie. Sjoe. Dankie, Renet. Dis 'n groot plesier, my liefie. Jy's altyd vir my soos 'n breath of fresh air. Dankie, Bokkie, ek gaan my mute, né? Okay. Kom ek vertel gou vir julle, ja, dankie, Alana het dit so mooi verduidelik. Kom ek vertel gou-gou vir julle van die vier programme in die Legacy Builder, soos wat julle nou-nou gesien het daar in die opleidings op die webwerf. Daar's die $900 program, die 600, die 300 en die 100, die kleintjie. Nou, die ene wat jy mee begin, alles onder dit is ingesluit. Nou as jy vandag 'n $100 sale het in jou aanlyn winkel op jou webwerf, maak jy R1700 vandag. As jy $300 sale het op jou webwerf, maak jy R5200 vandag. As jy 'n $600 sale het, maak jy R10 000. En as jy 'n $900 sale het, maak jy R15 500 in een dag. Julle, dis amazing. Nou onthou nou, ons kan dit nie genoeg sê nie. Jy kry 'n 100% profijt op 'n produk wat jy nie gecreate het nie. Nou, ons volg 'n stap vir stap plan wat jou help om in daai 2 ure winsgewend te wees. So moenie bekommerd wees nie. Jy leer presies wat om te doen in daai 2 ure 'n dag. En daai 2 ure hoef nie aan mekaar te wees nie. Dit kan 15 minute in die oggend wees, 20 minute oor lunchtyd, vanmiddag weer 20 minute, vanaand 'n halfuur. Jy kan kies wanneer jy dit doen. So hoe maak jy R30 000 'n maand? Hoe kom jy by daai bedrag uit? Nou jy bemark nou 'n internasionale produk met 'n dollar price tag, maar hoe kry jy die dollar geskuif na rand toe? Wat gebeur daarso? So op jou webwerf het jy payment gateways. Jou bankrekening is gekoppel met jou webwerf. En moenie bekommerd wees nie, jy leer om daai te doen en ons kan jou ook help met dit as jy hulp nodig het. Maar dis alles in jou opleiding. So dit beteken dat wanneer iemand op jou webwerf koop, gaan daai geld in jou rekening in. Soos ek gesê het, daar is nie 'n middelman nie. Dis wonderlik. So hier het ek byvoorbeeld 'n PayPal internasionale betaling gehad. Dit was 'n $900 sale. Nou PayPal het 'n 4% transaksiefooi gevat. So ek het geëindig op $854, maar dit is nog steeds baie geld. Ek was baie happy. Nou gebruik jy die FNB app, want PayPal en FNB is partners. En jy gaan op die FNB app, al het jy nie 'n FNB rekening nie, jy kan Capitec, Nedbank, Standard Bank ook wees, maar jy gaan die FNB app gebruik. Jy download net die app, is baie maklik. Jy leer dit in jou opleiding, maar jy gebruik die FNB app. Jy gaan op die app, jy klik op PayPal en jy sê transfer en jy transfer daai geld uit PayPal uit in jou bankrekening. En binne 48 uur verskyn daai dollars binne in jou bankrekening in rand. Dis so maklik soos dit. En kyk hier heel onder het ek 'n $300 sale ook gehad wat geëindig het op $290. Nou, jy kan ook of jou kliënte kan jou ook met 'n debietkaart of 'n kredietkaart betaal op jou webwerf en raai wat, jou stelsel gaan outomaties die produk aan hulle aflewer. Nou, in party lande soos byvoorbeeld Namibië werk PayPal nou nie, dan doen hulle EFT. En dan gaan jou kliënt, en jy kan dit in Suid-Afrika ook doen as jy wil, maar jou kliënt gaan jou net eenvoudig EFT. So hierdie was 'n $900 sale op die 16de November en daai $900 was 15 400 en daai geld is in my bankrekening ge-EFT. So wat doen jy in die geval soos die Namibiërs nou wat die program bemark, wanneer 'n kliënt vir jou wil betaal met EFT, stuur jy net 'n kwotasie vir die kliënt, wat is $900 vandag in rand, en daar kom jou geld deur. Dis so maklik soos dit. Julle, dis so eenvoudig. So met die Legacy Builder program, die $900 program, hoe kom jy by R30 000 uit in 'n maand se tyd? Jy het net twee kliënte nodig. Ek love it. Jy kort net twee kliënte in daai massiewe wêreldsyfer van miljoene mense reg oor die wêreld. Moet jy net twee kry, hulle gaan by jou koop en jy het 'n R30 000 profijt, want $900 is R15 500. Nou as jy byvoorbeeld, ons het elke Donderdag aand het ons 'n live webinar, net soos hierdie ene. Elke Donderdag aand, ons het môre aand weer ene aan die gang. Nou as jy 10 mense uitgenooi het na die webinar toe op 'n Donderdag aand, gaan uit daai 10 mense uit gaan daar ten minste een koop of twee koop. Dan het jy 'n sale. So dis so maklik vir jou, nooi net mense na die webinar toe en jy gaan nie mense soek nie, hulle gaan na jou toe kom. Want onthou, jy gaan attraction marketing doen, jy gaan leer hoe en mense gaan jou kontak. Jy gaan nie mense soek nie. Hulle gaan na jou toe kom, maar jy het letterlik net twee mense nodig om R30 000 te maak vir die maand. Julle, my paycheck by die perdestalle is nog steeds tussen 15 en R20 000 'n maand. En ek het gisteraand gesê en dan het ek baie blou kolle, want dan het ek, dit hang af hoeveel perde ek in het vir die maand, maar dan het ek dalk met moeilike perde gewerk en ek het 'n blou kol of twee. Ek het nou die dag 'n lelike grassburn gehad, want een van die perde het my omgestamp en gesleep op die grasperk vir 'n end lank, want hy my weggehardloop het, 'n perd wat nog met maniere leer. Nie my perd nie, maar verstaan, daai bietjie geld vir al daai moeite, R15 000 vir 'n hele maand se werk. Nou kan jy met twee kliënte R30 000 maak. So waar ek nou is, ek maak 4, 5 keer my ou paycheck nou met die Legacy Builder program. Dis amazing. Dis mind-blowing. Ek love it. So dink dit gou-gou 'n bietjie. Met R30 000 'n maand oor 10 maande sit jy met R300 000 wat se profijt wat jy gemaak het. Nou Karina Johnson, sy is hier in ons span en sy het in November maand het sy R70 000 gemaak, 4100 dollar. Karina Johnson is 'n tuisbly mamma. Haar man werk in Amerika. Hy's nou by die huis, hy het nou net teruggekom. Maar vir haar om R70 000 te maak by die huis. Dis soos Alana sê, dis crazy as jy daaroor dink. Nou dink baie mense ons jok, want dis net te veel geld, maar dis regtig so. Nou met die Digital Mastery program, dis die 600 dollar program. Nou by the way, hierdie 600 dollar program byvoorbeeld het 129 e-learning lesse in wat vir jou alles gaan leer wat Alana oor gepraat het. Maar jy het net 3 kliënte nodig met hierdie program om R30 000 te maak. Net 3. En weer eens, as jy 10 mense genooi het na ons webinar toe op 'n Donderdag aand, is jy daar al klaar. Nooi net, as die mense jou kontak, nooi hulle net na die webinar toe. Hulle gaan dit love. R30 000. Nou as jy 6 kliënte het, gaan jy R60 000 maak vir die maand. 60 000. Marika Ellis het R71 000 gemaak in November. En sy sê elke dag, ek sê elke dag dankie aan Abba Vader deur een besluit en een tree in geloof te neem. 14, amper 15 maande gelede het ons lewe totaal verander. Nou Marika Ellis, sy het boeke gedoen en sy het meubels geverf en vir peanuts gewerk in die ou tyd. Nou het sy gegaan na 71 000 toe in een maand. Dis verskriklik baie geld as jy gewoond is aan 'n klein salaris. Die eerste keer wat dit met jou gebeur, dan voel dit vir jou of jy 'n wolke loop al hele maand deur. So kom ons kyk gou-gou na die 300 dollar program, die Passive Daily Pay Blueprint. As jy die 300 dollar program het, het jy net 6 kliënte nodig om R30 000 te maak vir die maand. Net 6. Nooi net 'n klomp mense webinar toe. Net 6 kliënte en jy gaan hulle kry, want die online space is massief. So dink dit 'n bietjie, oor 10 maande het jy R300 000 gemaak wat jy nie gehad het nie. Ramona Ellis het in November R54 000 gemaak. My maand afgesluit en ek weet Desember gaan net beter wees. Daai saam met my vyfde inkomste stroom wat ek oopgemaak het, sy het nou net vir haar 'n vyfde een geskep. R54 000 in een maand. Julle, dis amazing. Nou die kleinste enetjie is die Launchpad. Nou, dis die kleintjie, hy het ook die webwerf ingestel. Hy het 72 e-learning lesse in. Ek sê dis die kleintjie, maar hy het nog steeds 72 e-learning lesse in en jou webwerf en jou hele stelsel is ingesluit. Maar as jy 10 kliënte vir jouself gekry het op hom, het jy 1000, 100 teen 100 dollar elk, het jy R17 000 gemaak. As jy 18 kliënte gekry het, het jy R30 000 gemaak. Nou baie studente begin met hierdie kleintjie omdat dit is nou waar hulle kan begin, maar dis fantasties. Ek meen, vir 'n student om 17 of R30 000 te maak is verskriklik baie geld. So jy het jou eie aanlyn besigheid, jy het 'n klaar opgestelde besigheid. Alles is klaar vir jou gedoen. Jy moet net inplug en play. Jou opleiding, alles is daar. Jy het geen ondervinding nodig nie. Jy gaan letterlik stap vir stap leer hoe om dit te doen. So kom ons kyk net gou-gou weer voor ons afsluit. Wat is ingesluit in my besigheid? Jy het jou e-learning program met jou blueprint business plan. Jy het jou website ingesluit. Jy het jou automated system ingesluit wat vir jou database gaan bou, vir jou kliënte gaan e-mail stuur. Jy het die produk van jou keuse het jy ingesluit en dan het jy lifelong community support waar jy elke dag kan leer. Jy gaan nooit ophou leer nie en daai is wonderlik waar jy kan raad vra, jy het heeltyd hulp. En daar is die vier programme. Nou wanneer jy moet besluit met watter program moet jy begin, jy kan altyd met 'n kleintjie begin en jy kan later upgrade na 'n groter program toe. As jy upgrade, gaan jy net die verskil inbetaal. So maklik soos dit. Net eenvoudig die verskil inbetaal. So jy kan met 'n kleintjie byvoorbeeld begin. Kom ons sê jy besluit vanaand jy wil met die 100 dollar program begin. Jy kan vir 'n ruk lank begin om jou 10 of 20 of R30 000 'n maand te maak en dan gaan jy later van daai profijt gebruik, dan gaan jy net 200 dollar inbetaal en dan jump jy, dan spring jy op na die 300 dollar toe. Jy gaan weer jou registrasiefooi betaal, maar dis so die moeite werd, want dan gebruik jy jou profijt om te upgrade na 'n groter program toe. So jy het geen maandelikse fooi nie vir die Legacy Builder program nie. Nou julle, ek het gekyk, ek het dit gisteraand ook genoem, of ek wou op 'n stadium wou ek 'n Etsy shop oopmaak. Want dis ook 'n oulike manier om semi-passiewe inkomste te genereer. Maar daai Etsy shop kos geld elke maand. En dis wat my bekommer het, want wat as ek nie genoeg sales gemaak het vir daai maand nie en ek het 'n uitgawe maandeinde en ek kan dalk nie daai uitgawe cover nie en ek kom in die moeilikheid? Hier het jy geen maandelikse fooi nie. Dis mahala. Jy het net een keer opstelkostes. So jy hoef nooit, jy kan heeltemal ontspan. Jy het net inkomste strome. Jy kan hierdie program gratis gebruik elke maand. Dan jy het net een keer opstelkostes vir jou eie besigheid, net een keer. So jy koop jou program, dis jou eerste stap. Jou tweede stap, dan registreer jy met $39, net een keer. Dan koop jy jou domein, dit is om jou website te host op die internet. Dis soos jou w.adres, dis jou posbus in die ou tyd. Onthou jy, jy moes altyd huur betaal vir daai posbus. Nou net so gaan jy jou domein koop met 12 maande se huur, sodat jy vir 12 maande jou website kan host. Nou dis goedkoop in Suid-Afrika. Dit werk hier by ons omtrent so R500 uit vir die hele jaar. En as jy daai R500 klaar betaal het, het jy vir die hele jaar nie weer 'n uitgawe nie. So dis baie maklik en eenvoudig. So daai is jou stap 1. Jy koop jou program by jou bemarker. Jou $39 betaal jy oor aan die Legacy Builder program aan Michelle O'Neil, hulle wat die program geskep het. Dis hulle geldjie wat hulle gebruik om die system te maintain en dis ook jou website registrasiefooi en admin fooi. En dan koop jy jou domein op GoDaddy. So wat is die risiko? Kom ons kyk gou-gou. Sê nou maar net jy besluit vanaand jy wil begin met die $900 program soos ek en Alana. Ons het albei die $900 program. Sê nou maar dis wat jy besluit om vanaand te doen. Met jou eerste sale gaan jy jou geld terugmaak, want jy kry 100% profijt. Seriously, dis amazing. So jy koop die besigheid die eerste keer, jy het daai uitgawe, maar hier kom jou eerste sale en dan maak jy jou geld terug. En die oomblik wat jy jou geld teruggemaak het, dan kan jy gaan terugsit en sê, "Right, my risiko is verby, is over kadover. Van nou af gaan ek in 100% profijt in en dan gaan net profijt maak." Maar dis wat gaan gebeur. Jy het nie 'n uitgawe nie. So hoe het Alana by R1 miljoen in inkomste gekom? So toe Alana haar program gekoop het, sy het die $900 vir haarself gekoop, meer as 'n jaar gelede. So dink gou net saam met my, hoe wonderlik is dit? Alana het daai $900 al 57 keer teruggemaak. Sy het daai geld wat sy spandeer het om die program te maak al 57 keer teruggekry, omdat sy die program gratis gebruik. En dis mind-blowing. Verstaan? Nou kan sy by die huis bly. Sy kan haar dogter homeschool. Sy kan op die strand gaan lê en tan, soos sy nou-nou gesê het, en geld maak. Ek dink dit is amazing, julle. En dis hoekom ek elke week opdaag met hierdie en oor hieroor praat, want ek wil soveel mense in Suid-Afrika hierdie wys, want jou lewe verander letterlik. So hierdie is nie 'n vinnige ryk word skema nie. Dit is jou eie besigheid om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Jy gaan jou kant bring, maar dis lekker. Dis lekker om hierdie te doen. Weet julle hoe geniet ek dit elke dag? Want ek sit myself uit daar op sosiale platforms. Onthou, jy kan dit faceless doen, maar mense kontak my. En dis mense wat van my hou, want hulle gaan jou nie kontak as hulle nie van jou hou nie. So ek weet klaar, as hulle my WhatsApp en sê, "Hoor hier Renet, ek stel belang in hierdie besigheid," dan weet ek al klaar hulle hou van my. So want hulle sou nie vir my 'n WhatsApp gestuur het as hulle nie van my hou nie. En dit sit my in so lekker emotional state, want ek dink elke keer ek werk met mense wat van my hou en ek hou sommer klaar van hulle ook. En in dieselfde asem kan ek hulle help om te begin aanlyn geld maak en ek kan ook geld maak in dieselfde asem. Dit is so 'n wen-wen situasie. Minder skuld, meer tyd saam met my familie, vakansie, vrede en harmonie in plaas van stres om in 'n kantoor te gaan sit van 8 tot 5 vir 'n piepklein salaris. Dis amazing. So wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? Nou in my geval het ek begin met die $900 program omdat ek 'n groter inkomste wou gehad het vinniger. So jy kan vinniger vorentoe beweeg as jy die groot program het, want dan het jy alles onder dit ingesluit en dan het jy die kans om R15.500 te maak in een dag. Maar jy hoef nie met hom te begin nie. Jy kan met die $600 begin. Jy kan met die $300 begin. Jy kan selfs met die $100 begin as jy wil. Jy kan met enige een begin, want jy kan altyd 'n bietjie werk, solank 'n bietjie geld maak en dan upgrade jy later en dan gebruik jy jou profijt. So dis absoluut moontlik. Begin eerder met 'n kleiner program as om glad nie te begin nie. En weet julle wat? Nou is die regte tyd voordat 2026 begin. Hoekom? Wat gaan gebeur? Ons gaan Januarie Almal in Januarie skrik wakker met 'n bang van oh, die kinders moet skool toe gaan, daar's uitgawes, dit is nuwe skoolklere, dis nuwe skoolfonds, is nuwe sportaktiwiteite en 'n klomp ander goeders ook. Almal het nuwejaarsvoorneme in Januarie. So wat gaan gebeur? Ons gaan baie mense hê wat gaan wil inskryf. En as jy nou kan begin, kan jy in Desember, solank jou besigheid opstel terwyl jy vakansie hou, jou voete vind en jy kan jouself opstel vir sukses in 2026. En 2026 gaan 'n game changer wees vir jou, want jy gaan dan begin om 10, 20, 30, 40, 50 000 rand 'n maand ekstra te verdien. So hiermee wil ek jou uitnooi. Twee goed wat ek gou vir jou wil vra. Die eerste ene is, ons het môre aand 7 uur het ons ons gewone donderdag aand webinar. Hierdie was nou die buffer werkswinkel, maar môre aand 7 uur het ons weer nog 'n webinar en môre aand sinne gaan wees saam met 'n amazing vrou. Haar naam is Maritza Saaiman en sy is 'n tuisbly mamma van klein kindertjies. En ek en sy het net vanmiddag die lekkerste gesprek gehad waar ons gesels het oor mammas. Want dis wonderlik as 'n mamma by haar kinders van die huis af kan werk. En Maritza het geweldig baie sukses van die huis af by haar kinders terwyl sy haar kinders grootmaak. En sy sê die vreugde om daar te wees wanneer Boetie moet gimnastiek doen en om daar te wees as hulle te help met hulle huiswerk, en terwyl sy dit doen, het sy $900 sales. So as jy bietjie van 'n mamma se oogpunt af wil hou, hoor hoe werk hierdie, dan kom jy môre aand saam met ons kuier saam met Maritza Saaiman wat van die huis af geld maak met haar kleuters. En die volgende ding wat jy ook kan doen is, okay, môre aand 7 uur se sessie is Mahala. Jy kan enige iemand uitnooi. Die link gaan môreoggend op ons WhatsApp groepe beskikbaar wees, maar die volgende stap, nou wil ek gou vir jou vra, boek 'n video call met jou bemarker. Die persoon wat jou uitgenooi het na hierdie buffer werkswinkel toe. Boek 'n video call of 'n Wi-Fi call met hulle en vra vir hulle om vir jou jou eie unieke inkomsteplan uit te werk. Wat is die obstacles wat jy nog het? Wat keer jou? Waaroor is jy miskien nog bekommerd? Wat is die laaste paar vrae wat jy wil vra? En vra vir hulle daai vrae en dan in dieselfde asem vra vir hulle om vir jou 'n unieke inkomsteplan uit te werk vir jou behoeftes. Wat kan jy doen met die 300 of die 600 of die 100 of die $900 program? Nou onthou gou-gou, jou bemarker is daar vir jou. Jou bemarker gaan jou hand vashou. En elke tree wat jy gee, gaan jou bemarker saam met jou stap. Dit beteken jy kan hulle bel, jy kan hulle video call, jy kan hulle WhatsApp en vir hulle sê, "Hoorie, ek hak vas. Help my met my PayPal rekening. Help my met my TikTok. Wat moet ek nou doen?" Hulle is daar vir jou. Dan het ons ook in ons digitale familie, het ons elke maandag aand 'n opleiding, dis gratis. En ons het elke donderdag aand 'n live webinar en jy gaan deel wees van dit. Dit beteken jy kan al jou kliënte uitnooi. Jy mag, dis Mahala, en aan die einde van die aand gaan ons hulle terugstuur na jou toe. Hulle gaan na jou toe kom en by jou kom koop. So ons doen hierdie vir jou aan die einde van die dag. So jy gaan deel word van ons digitale familie en jy gaan saam met ons kom groei en ons gaan vir jou bo oor die wenstreep sleep as dit moet, totdat jy geld maak. En as ons dit kan doen, dan kan jy dit ook doen. Dis hy julle. So ek hoop nou, wat is môre? Môre is nou Donderdag. As jy nog onseker is, kom kuier môre aand saam met ons in daai live webinar. Maar wat jy kan doen is, môre is Donderdag, dan sit Vrydag, dan sit Saterdag. Boek daai video call met jou bemarker, doen jou beplanning mooi en dan kyk jy wat kan jy doen. Want die ding is, as ons nie 'n verandering maak nie, gaan niks verander nie. So toe ek begin het, ek het in 2024 begin laas jaar, en ek het besef ek het 'n gat vir myself gegrawe, want ons skuld het net al hoe groter en groter en groter geword en ek het in die nag wakker gelê, maar ek het besef ek moet iets doen. En ek is baie dankbaar dat ek hierdie gedoen het, want nou het my lewe so verander. En weet julle wat? Ek maak nie net geld nie, ek geniet myself gate uit. Dis so lekker om hierdie te doen. Dis verskriklik lekker om die opleiding te doen, nuwe mense te ontmoet. Jy maak nuwe vriende aanlyn. Jou hele wêreld gaan verander. Dit is heerlik. Ek het vanoggend geskryf in ons aanlyn klaskamer, toe het een van die ander 'n kommentaar gelewer daar en 'n stukkie geskryf oor wat sy beleef het. Toe skryf ek daar vir haar terug, "I love my job. I love my new job. Dis 'n side hustle, maar ek love it." En jy gaan dit net so baie geniet. Maar ek meen, wie gaan dit nie geniet as jy 'n $900 sale maak op 'n oggend, soos Alana daar gesê het, 4 uur op 'n Saterdagoggend kry jy 'n $900 proof of payment. Dan gaan jy ook sê, "I love my job." Verstaan? En dan die ander ding, ons het 'n klomp bemarkers binne in die Legacy Builder program wat hulle werke bedank het. For real. Soos in vir hulle baas 'n love letter geskryf het en gesê het, "Ek bedank nou. Bye bye. Ek fire my baas. Ek gaan nou van die huis af werk. Lekker lekker, want ek het genoeg geld. Ek het in die laaste 6 maande genoeg geld gemaak om consistent te wees. So ek gaan nou net digitale bemarking doen van die huis af." En dis mind blowing. Een van die jong meisies in ons span, sy het gewerk vir 'n salaris van R10 000 'n maand. Sy was 'n ontvangsdame. Sy maak nou elke maand tussen 50 en R60 000 elke maand. Elke maand. So jy hoor gou, jy gaan van R10 000 'n maand by die werk, gaan jy na R60 000 'n maand toe by die huis. By die huis. En jy kan vakansie vat wanneer jy wil. Jy hoef nie vir iemand te vra of jy Vrydagmiddag kan afkry nie, want jy wil weggaan vir die naweek nie. Jy hoef niemand se permissie of toestemming te vra nie en sy kan tyd saam met haar man spandeer net wanneer sy wil. Hoe awesome is dit? Dis amazing. So wanneer jy consistent is en jy kan sien jy kan vir 6 maande lank elke maand geld maak, kan jy ook bedank. Why not? Doen hierdie voltyds. Ek doen dit al vir langer as 'n jaar. Elke maand maak ek geld. Elke liewe maand. En daar's Alana ook, daar's baie van ons in Suid-Afrika. Daar's oor die 6000 van ons. So dis hy, julle, baie baie dankie vir hierdie sessie. Dankie dat julle saam kom kuier het. Ek hoop ek sien vir julle binnekort in ons aanlyn klaskamer of ergens op TikTok, Facebook of Instagram of in die volgende webinar. Dankie vir al julle tyd en be blessed. Mag dit 'n wonderlike soete nagrus vir julle wees en ek hoop julle droom vanaand oor die Legacy Builder program. Dankie dat julle saam kom kuier het.